Goeiedag en welkom bij van deze week se contemplatieve praktijk. Vandaag wil ik jou ons met een beetje aandacht skenk aan grondvesting. Om onszelf te grondves, om als het ware ons voeten te vinden. Ons het so'n behoefte aan vastigheid in hierdie onzeker tye. Tye waarin soveel dinge onzeker is, onverstaanbaar zelfs, waar daar soveel uiteenlopende opinies is oor verskeie sake. En dan is het nodig om net weer ons voete te vind, om net weer vastigheid te ervaar. En daardie vastigheid gaan ons weer vandag in die oneindige, die oorvloedige liefde van God ervaar, waarin ons gewortel is, volgens Efesiërs 3 vers 19. Kom ons raak stil, vanoggend wil ek hê, jy moet reg opstaan. Staan as dit vir jy moontlik is, reg op langs my, jy voete ongeveer skouerwydte uit mekaar. En raak net bewus van die grond onder die voete. Raak bewus van die grond onder die voete. En as jy so bewus raak van die vaste grond, raak bewus van die bene wat u reg ophou, wat teen daardie vaste grond opstaan en u reg ophou. Ook metafories gesproke. Miskien kan u nou begin voel dat daar 'n balans intree, dat u hier in u kern begin om 'n stabiliteit te ervaar. Stabiliteit te ervaar. Staan so 'n bietjie in daardie rustigheid en ervaar hoe jy vandag gegrondves is. En nou wil ek jy ook uitnooi om dalk ook op 'n fysiese manier te ervaar, amper asof daar wortels vanuit die voetsole spruit en diep in die diepte van Gods liefde 'n anker vind. Kom ons raak bewus daarvan, ook op 'n fysiese manier. Raak stil in daardie vastigheid en daardie stabiliteit. As jy dit so ervaar het, en in daardie rustigheid, die stilte, in die kern begin ervaar, nou ek jy ook uit, om dan nou, weer soos gewoonlik, op die stoel, die bank te gaan sit, daardie plek, wat vir jy die veilige plek, die plek van behoort geraak het. Wanneer jy so daar sit, raak dalk eers net bewus van die asem. Haal lekker diep asem. En vooral in hierdie tye, laat toe dat die asem jy herinner aan lewe. Lewe wat God vir ons skenk.
Alweer lekker diep asem. En asem lewe as 'n geskenk, 'n goddelike geskenk. En laat toe dat elke asemteug vir u heilig word. Nooi dan nou om bewust te word van die voete op die grond weer eens. Laat dit die vastigheid bevestig, die stabiliteit, die grondvesting bevestig wat jy vroeger ervaar het. Raak bewust van die bene. En nou wil ek jou uitnooi om ook bewust te word van die stoel waarop jy sit. Die stoel wat jy hier verwelkom. Die stoel wat ook vanoggend vir jy daardie plek van behoort aanbied. Voel die rus, die kalmte wat dit vir jy bied. En laat toe dat dit u herinner aan die grondvesting. Die grondvesting in God se liefde. Vandag wil ek weer eens aan die hand van 'n beeld wat ek leen by Sharon Grusendorf uit haar boek Contemplative Living, wil ek u weer nooi om u nou te verbeel. U sit die skoot van Jesus. Verbeel u, u ervaar hoe dit u met liefde omsluit. Hoe dit u 'n veilige vesting bied. Plek van thuiskoms, 'n plek van behoort. En nou wil ek jy nooi om jy te verbeel dat jy, terwyl jy so in die skoot van Jesus sit, na 'n rolprent kyk, 'n rolprent wat op 'n skerm die beelde gooi van alles wat rondom jy gebeur. Die onverstaanbaarhede, dit wat ons dalk soms met vrees vervul, met onsekerheid, beelde van alles wat rondom u aan die verander is, van alles wat dol is daar buite. Verbeel u, u sit en kyk na 'n rolprent, wat dit alles op 'n skerm gooi. Miskien voel jy ook iets aan van die beweging daarvan. Miskien ervaar jy selfs 'n mate van angstigheid as jy daarna kyk. Maar dan wil ek hê jy moet terugkeer na die skoot van Jesus waarop jy sit. Ervaar die fisiese omvouing, die fisiese rustigheid, die fisiese huis, tuiste. Waarin u u bevind, die liefde van God. Ervaar hierdie veiligheid en herinner jouself aan twee goed. Herinner jouself aan die ewige omvouing
met liefde en veiligheid en omgee wat u by Jesus vind. En tweedens, herinner u daaraan dat die tonele van onzekerheid, van beweging, net dit was, beelde op die skerm van die lewe, maar nie die skerm van die lewe self nie, nie die lewe self nie, slegs projeksies daarop. Kom ons raak stil in hierdie wete van ons thuiskoms, ons behoort in die skoot van Jesus, aan sy bors, en ervaar dit vandag. Fisies, maak dit die tuiste vandag. Maak dit die plek waar u behoort. Kom ons haal diep asem. En laat elke asemteug bevestig dit wat jy ook fysies nou ervaar het. En met daardie stille wete, daardie heilige grond, gaan nou die rest van hierdie dag in en dra dit cellulair, somaties, fysies, met die saam.